crazy by game. Afsluit gesang te sing 282 dagom. Kom ons ontvang die seën en gaan met brandende harte. Here ons 'n lofsang gee. 'N lofprysing in 'n hart van aanbidding. En kom ons gaan met die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. En mag daarom die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die troostvolle gemeenskap van sy Heilige Gees altyd maar altyd met ons wees. Amen.